Jy begin twyfel aan God se getrouheid. En die hartseer is dan wanneer mense begin gedagtes te kry, is dit die moeite werd om aan te gaan? Is dit die moeite werd om nog te leef? En dis dan wanneer die vyand kom en hy begin gedagtes te plant in jou en hy begin met jou hierdie gesprek te voer om te sê, hoor hierso, is dit nie beter, maak 'n einde aan hierdie pad wat jy stap. Ek weet nie of wat vir iemand vanoggend hier bedoel is nie. Mense, selfmoord is nie 'n uitkoms. Selfmoord is nie 'n antwoord nie. Inteendeel, ek wens mense wat selfmoord gepleeg het, kan na die tyd die gemors, die trauma, die stikkendheid, die krisisse sien wat gebeur het as gevolg van so 'n besluit. Ek het nou die dag, dink ek het al vir u vertel, ek het nou die dag het ek my neef begrawe. My ouderdom. 2-step gif gedrink. Kon dit net nie meer hanteer. Ek wens hy kon sien die stikkendheid en die hartseer wat agtergebly het. Seuns wat nie nou meer 'n pa het. Ouers wat sit met vrae. Die vyand wil jou uithaal. En hy gaan alles in sy vermoë doen om dit te probeer doen. Weet wat, ons pleeg soms selfmoord. Nie fisies nie. Ons doen dit deur die gedagtes wat ons bedink. Die woorde wat ons oor onsself spreek. Mense, ons pleeg selfmoord wanneer ons negatief dink en negatief praat oor die potensiaal wat God in ons gedeponeer het. Mense, God het in jou 'n potensiaal geplaas. Hy het in jou 'n vermoë geplaas. Mense, hy het vir jou talente gegee. Hy het vir jou gawes gegee. En is so selfmoord te pleeg wanneer ons daai goed vat en ons plaas dit eenkant en ons gebruik nie dit wat God vir ons gegee het. Mense, dit is so selfmoord te pleeg wanneer jy God se beloftes vat en jy gaan lê dit eenkant en jy staan nie meer op sy beloftes en jy luister nie meer wat sy woord sê. Want hy sê sy woord is lewend en kragtig. Hy sê 1 Korintiërs 10 vers 13. Hy sê ek sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word. Hy sê elke versoeking wat ons aangryp is menslik. Daar's nie een versoeking, daar's nie een ding wat jou pad langs gaan kom wat bonatuurlik is of wat iemand anderster in hierdie lewe nog nie beleef het. En ek weet soveel keer wanneer ons 'n krisis het, dan voel ons situasie, ons omstandighede voel uniek. Niemand anderster beleef wat ek nou beleef. Niemand anderster gaan deur wat ek nou deurgaan. Jou nuus. Is nie uniek nie. Jan Aram, sorry. Want jy is nie die enigste ou wat oorgewig is nie. Jy is nie die enigste ou wat geveg het nie. Die verskil is net, daar's iemand wat gesê het, Here, dit gaan nie so bly nie. Daar's 'n broertjie wat gesê het, Here, ek het broers in die Here. Ek was saam toe ons gebid het vir Jan Aram. Hy het nie gevra nie. Jan Hugo het na my toe gekom op die mannekamp. En Jan sê toe vir my, hoor hierso, dis 'n paar van die manne. Hulle harte brand net vir Jan. Ons het die Saterdag van die mannekamp sulke oefeninge gedoen. Groepies opgedeel en het vir elke span 'n GPS gegee en ons moes toe loop volgens die GPS na sekere koördinate toe en by elke plek het hulle ons verniel met oefeninge. En goed en take wat ons moet verrig. Sorry Jan, ek plas jou nou op die spot. Saterdag aand. Was dit so swaar vir Aram wat hy sê. Ek kon nie doen
wat die ander manne doen. Manne kom pak hom toe. Begin vir hom te bid. Sien wanneer daar beleg kom, wanneer daar krisis is, wanneer daar omstandighede is, wanneer dit vir jou voel, jy's omsingel, wanneer mense in daai krisis oomblik is, in so 'n nood dat hulle voel, weet wat, my lewe is totaal in gevaar, ek gaan nie hier kan uitkom nie, wil ek vanoggend vir jou sê, weet wat, wanneer daar beleg is, verskillende soorte mense gaan opstaan in tye van beleg. En ek gaan nie in diepte oor elkeen praat nie. En elke persoon wat ons sien in 'n krisistyd na vore kom, gaan op sekere maniere optree. En ek wil vanoggend, ek gaan hulle net kort deel. Hoe reageer ek en jy? Wat se tipe mens is ons vanoggend in ons krisis, in ons omstandighede en in ons situasie? Daar's mense in Samaria, in die beleg van Samaria, daar was mense wat opgestaan het, wat mekaar byt en mekaar opeet. 2 Konings 6 vers 28, verder sê die koning vir haar, die koning loop op die stadsmuur, en hy is in 'n toestand, totdat hy sien wat gebeur met die volk, en terwyl hy op die stadsmuur stap, skreeu 'n vrou vir hom, en toe sy vir hom skreeu, verder sê die koning vir haar, wat is dit met jou? En sy antwoord, hierdie vrou het vir my gesê, gee jou seun, dat ons hom vandag eet, dan kan ons môre my seun eet. So het ons dan my seun gekook en hom geëet, maar toe ek die volgende dag vir haar sê, gee jou seun dat ons hom kan eet, het sy vir haar seun weggesteek. Mense, hulle het ernstig krisis in daai stad. Soveel, die hongersnood is so erg, dat hulle oorgaan tot, wat met kannibalisme, ek dink in Engels cannibalism, maar kannibalisme, hoe erg moet dit wees? Hoe moet mense verval, dat hulle eie kind kook? Jy sê dalk, maar ek is nie by plek wat ek my kind, ons is nie op daai plek, ons eet daarom nog nie mekaar nie. Maar weet wat sê Galasiërs 5, Paulus skryf, hy sê, want die hele wet word vervul in een woord, naamlik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, maar as julle mekaar byt en opeet, pas op dat julle nie die een deur die ander verteer word nie. So hy sê, pas op, want weet wat, ons doen dit nie letterlik nie, maar as daar krisis is, dan sal mense van ons wat baie keer opstaan en ons byt en eet mekaar. Gelukkig gebeur dit nie in julle huise. Julle is waar. In my huis is dit gelukkig ek die rustige ene en die kalm ene en die skaam en teruggetrokke ene. Ek word altyd gebyt en my storie. Ek wil nie sien as 'n man dat die mikrofoon weer kry eendag nie. Maar mense, ons byt en eet mekaar in omstandighede. En wat 'n tipe persoon is jy vanoggend? Hoe reageer jy? Byt jy en eet jy mekaar? Hy sê, want pas op, as ons mekaar so byt, gaan ons mekaar verteer. Ons gaan mekaar vernietig. Jy sien, ons word in krisisse, dan begin die liefde te sterf in ons harte, daar kom 'n liefdeloos uit, daar kom 'n selfregverdiging, daar kom 'n selfgesentreerdheid. Asof daar 'n geveg, it's a fight for survival. You fight for survival when the king moves out of your life. Mense, wanneer die Here een kant toe geskuif word en ons wegbeweeg van sy beloftes, ons wegbeweeg van intimiteit met hom, wegbeweeg van sy teenwoordigheid, dan kom daar so sterk selfgesentreerdheid. Jy sien, hy sê die liefde bedek 'n menige sondes. Die tweede tipe mens wat jy sal sien wat opstaan, is die wat die profetiese stem van die Here wil stilmaak. Die wat ander die heeltyd wil blameer.
Dis moes nooit my skuld. As die wat opstaan by die woord van die Here betwyfel. Vers 30 sê, en toe die koning die woorde van die vrou hoor, skeur hy sy klere, terwyl op die muur verder loop. Die mense het gesien hoe daar 'n roukleed onder sy liggaam was, maar die Here het hom, en die koning sê die volgende, hy sê, mag die Here my om die lewe bring, as ek vandag Elisa, seun van Safat, se kop op sy lyf laat bly. Jy sien, koning van Israel, stap en hy sê, hoor hierso, dis die Here se skuld, dat hierdie volk in die toestand is, wat hy is. Dis die profeet se skuld, want hy het hierdie goed geprofeteer. Hy sê, hy het sy klere geskeur. Mense, ons moenie ons klere skeer nie, ons moet ons harte skeer voor die Here. Ons moet ons verhootmoedig voor hom, en sy aangesig waaragtig soek. Israel het wegbeweeg van hy intieme verhouding met die Here. En nou sê hy, toe hy sy klere skeer, hy sê, soos dat ek my klere skeer, mag my liggaam geskeer word, as Elisa se kop nog op sy lyf is, aan die einde van hierdie dag. So met ander woorde, hy soek Elisa se kop, dis sy skuld, dis nie sy skuld nie. Graham Coby, profeet, in een van sy klasse het hy die volgende gesê, hy sê, the role of the prophetic is to attack the things that make us weak. Prophetic attacks mediocrity. It provokes vision and it stimulates faith. Mense, moenie jou ore toemaak vir die woord van die Here. Moenie jou ore toemaak vir die stem van God nie. Hoor in krisistye juis wat die Here vir jou wil sê. Hoofstuk 7 vers 1. Maar Elisa sê, hoor die woord van die Here, so die Here gesê, môre hierdie tyd sal 'n mens vir 11 graan silwer, so vir 1 sikkel, sal jy 5 kilogram meel of 9 kilogram gars kom koop, hier in die poort van Samaria. Nou kan jy dink, die vrou het nou net haar kind geëet die vorige dag. Ander ouens sit duiwemis in eet. Nou kom die profeet en hy sê, môre, 24 uur van nou af, julle betaal nou R370 vir 'n halwe liter duiwemis. Hy sê, oor 24 uur, gaan jy vir 1 sikkel, gaan jy 5 kilogram meel kan kry. Iets van God se woord, wat geloof en hoop in jou binneste wil kom opwek. Maar gaan ek luister na sy woord? Gaan ek soos die koning wees? Ons maak die stem van profete stil in ons lewens. In 2 Petrus 1 sê hy, en ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Hy sê, hou vas aan die woord van die Here. Hy sê, want die woord van die Here is soos 'n lamp wat skyn in my hart. En hy skyn in my hart, dat hy hier vir my lig kan gooi, en ek kan hier loop, en ek kan wandel in die lig van sy woord, totdat die son deurbreek, totdat sy heerlikheid deurbreek, en daar vir my oorwinning en deurbraak is. Maar hy sê, hou vas aan sy woord. Hou vas aan sy profetiese woord. En derdens, dan kry die mense wat opstaan, wat negatief en hopeloos is. Mense wat totaal negatief reageer in 'n situasie. Hoop, die woord hoop beteken joyful expectation of something good. Mense, as jy jou hoop verloor, gaan jy nie geloof kan hê nie. Want geloof is 'n vaste vertroue, 'n bewys van die dinge wat ons hoop. So as jy nie hoop het nie, gaan dit jou geloof beïnvloed.
Want hoop, hy sê, it's a joyful expectation of something good. Enige area van jou lewe waar daar nie hoop is nie, is onder 'n leuen. Ek wil dit weer sê, mense, enige area van jou lewe waar daar nie hoop is nie, daai area van jou lewe is onder 'n leuen van die vyand en is nie onder God se woord. Weet, twyfel en vrees maak jou blind vir enige uitkoms wat die Here vir jou mag bied. 7 vers 2. Maar die adjudant, op wie se arm die koning geleun het, antwoord die man van God en sê, al maak die Here ook vensters in die hemel, sou dit nie kan gebeur nie. Hy sê, hoor hierso, daai woord, come on. Hoeveel keer het ons nie al te doen gekry met mense wat negatief is? Gelukkig, is hierdie 'n great gemeente, julle word nie negatief. Maar wie van julle het al gesit met mense wat negatief is? Wanneer jy die woord met hulle deur, en dan eintlik, ja, come on. Ek is 'n realist. Well, get real dan, want die woord is waar. En ons word so negatief, en hier kom die Here, en hy sê, en Elisa sê, môre, hierdie tyd, is dat deurbraak. Die adjudant van die weermag sê, nou wys, man, al open die Here, en hy sit vensters in die hemel, dat mieliepap kan reën en meel kan val, impossible, dit kan nie gebeur nie. Mense, kry klaar met asblik verhoudings. Asblik verhoudings is waar mense hulle rubbish en goed in jou lewe wil kom deponeer. Kry klaar met 'n asblik verhouding. Soek mense wat nie negatief in jou lewe gaan inspreek nie. Soek mense wat hoop en positiwiteit en God se woord in jou kan deponeer. Die hartseer is, Elisa sê vir die adjudant, hy sê vir hom, nee wat, môre hierdie tyd, jy gaan sien die deurbraak, maar jy gaan dit nie beleef nie, jy gaan sterf. Hoeveel mense sien selfs hoe God se deurbrake begin kom, maar hulle sterf nog geestelik, hulle sterf nog emosioneel. Spreuke 15 vers 15 sê, all the days of the desponding and afflicted are made evil by anxious thoughts and forebodings. But he who has a glad heart has a continual feast regardless of circumstances. Psalm 119 vers 105, wat hy sê, u woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. Bid dat sy woord so in jou hart sal beginne inskyn, dat negativiteit sal uitsterf en uitgewis word. Ek sal verklaar. Dan kry jy die volgende klop mense. Dan kry jy hierdie groep mense wat iets doen. Wat opstaan en begin optree. Buitekant die stadsmuur sit daar 4 melaatses. Ken die tradisie van die volk en hoe dit gewerk het in hulle kultuur. Melaatses is totale onrein mense beskou. Jy kom nie naby 'n melaatse. Hulle sit nie binne die stadsmure nie. Jy moet sê, die melaatses sit buitekant die stadsmure. En hier sit hierdie melaatses. Nou kan julle dink hoe hulle omstandighede is. Almal sit binne in die dorp. Daar's ten minste seker iets om te eet binne in die dorp. Hier sit hierdie melaatses buitekant die stad. En hulle is besig om dit te verloor. Letterlik en figuurlik. Dis vir hulle makliker. 'n maklike vingersaai vir jou bel.
So hulle val genuine uit mekaar. Maar dan lees jy, tyd is paar, gaan ek nie als lees nie. Die Malaatses sê, weet wat het ons om te verloor? Kom ons staan op en ons gaan na die Arameërs se kant toe. Ek weet nie of hulle eers gehoor het, iemand het nog 'n CD gehad wat gespeel het, Take Back What the Enemy. Wat is daai liedjie? Ken daai liedjie al, Take Back What the Enemies Stole From Me? Ja, ek weet nie of hulle daai CD gehoor het nie. Dalk een van hulle nog 'n iPod gehad wat dit nog speel op. Maar in elk geval, hierdie ouens besluit, ons gaan na die vyand se kant toe. Hulle staan op en hulle doen iets. Kerk, ek wil vir jou sê, wanneer jy opstaan en begin loop, wanneer jy beweeg, kom die hemel in beroering. Elisa het 'n woord gegee, môre hierdie tyd. En wat die Here soek is, hy die saad van sy woord uitgespreek, en hy soek, wie sal daai saad vat, en laat daai saad in hulle harte posvat, en hulle plant daai woord, die saad van sy woord, in hulle gees. En daai 4 malaatses staan op, en hulle sê, ons gaan na die vyand se kant. Toe hulle opstaan, ek weet nie, ek glo dis my storie. Maar daar het iets in die hemele gebeur, want toe hulle opstaan, jy lees in die woord, toe die Here 'n geluid, 'n gedruis gestuur, wat die vyand gehoor het, wat klink so strydwaans, perde en soldate wat besig is om op hulle af te marseer. They heard an army coming. Jy lees, en hulle pak hulle tekkies uit en hulle sny 'n lyn, en hulle vlug, die hele weermag met Ben-Hadad, die lot van hulle hardloop, en toe hulle hol, toe los hulle alles agter. Dit vat dat iemand opstaan. Wil julle nooi, Sondag die 10de November, baie van julle sal hom ken, was jare deel van Lewende Woord gemeente toe ons daar was, Kobus Moller, bekende skilder. Wie van julle ken vir Kobus? Kobus Moller gaan Sondag die 10de sy getuienis kom gee. Mense, Kobus is 'n bekende skilder. Skilder natuurtonele. In Amerika is hy geweldig bekend. Baie gewild. Kobus gaan sy verhaal vertel. Hy als verloor. En nie verlede jaar nie, soos in nou. Laaste paar maande. Alles verloor. Toe ek by hom sit nou die dag, net in my hart gevoel, ek moet hom kontak en hom gaan sien. Ek gaan sien hom. So kosbaar om by hom te sê, Jesus, asof die Here jou gestuur het. Dit lyk nie soos 'n ou wat onder beleg is nie. Hy het opgestaan en begin beweeg. Ten spyte van al die omstandighede, kom hoor sy getuienis. Bring iemand saam as jy weet van mense wat deur krisis gaan. Bring hulle Sondag die 10de. Kom hoor sy getuienis. Soek dat mense sal opstaan. Jesaja 60 vers 1, hy sê, arise from the depression and prostration in which circumstances have kept you. Rise to a new life. Shine. Be radiant with the glory of the Lord. For your light has come and the glory of the Lord has risen upon you. Hy praat verlede tyd. Hy sê dit het al reeds gebeur. En hy daag jou uit vanoggend. En ek wil jou uitdaag. Arise from the depression and prostration. Arise from, soos hy sê, from the depression and prostration in which circumstances have kept you. Staan op en word verlig. Die heerlikheid van die Here het gekom. Die laaste ene. Dan staan diegene wat met ander deel. Toe daai 4 malaatses kom by die vyand se kamp. Hulle kom maar aan en hulle sien, hier is niemand hier nie.
Toe hulle die eerste tent in hardloop, toe kry hulle goud, silwer, kos, en hulle gryp dit, hulle gaan begrawe dit, hulle steek dit weg. Hulle kom by die tweede tent, hulle kry weer goud, silwer, klere, hulle gryp van die goed, hulle gaan begrawe dit. Maar jy sien, sodra goed begin inkom na ons toe, sodra die Here weer begin voorsien, dan moet ons weer begin waak, want hoekom? Hebsug en greed wil altyd opstaan. Make as much as you can and sit on the can. So ons kry, en nou, as gevolg van vrees en angs en die goed wat ons beleef het, nou wil ons dit by mekaar maak. Want weet wat, ek gaan nie weer in hierdie omstandighede staan. Jy is nie in beheer van die omstandighede nie. Jy kan maar by mekaar maak en gaar soveel as wat jy wil. Môre kan dit weg wees. Jou sekuriteit lê nie in die besittings en die goed wat jy by mekaar maak nie. Mense, jou sekuriteit lê nie in jou pensioenfonds nie. Jou sekuriteit lê nie in jou beleggings nie. Jou sekuriteit is vanoggend in die koning van die konings. Hy sê, jou hart sal wees waar jou skat is. Waar belê ons grootste skatte? Hy sê, sit jou skat in die hemele, waar geen mot of roes dit sal kom bykom. En toe hierdie 4 malaatses, toe hulle weer na 'n tent toe gaan, toe sê een van hulle, toe sê hulle vir mekaar, hey, ons kan nie dit doen nie. God se roeping is, wat het hy vir Abraham gesê? Hy het gesê, ek gaan jou seën, sodat jy, wat sal wees? 'n seën vir die nasies. Waar begin dit? Net daar. Hierdie ouens, toe hulle daai goed kry, wat het gebeur? Is hulle geseënd? Oh yes, by all means. Wees 'n seën vir ander. Hulle sê, ons moet vir die mense gaan vertel. En hier sny hulle 'n lyn. Weet nie hoe het hulle gehardloop nie. Hulle hardloop terug na Samaria toe. Hulle sê, kom, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Dit was presies Elisa se woord. Die adjudant staan in die stadspoort. Ek neem aan, hy het vir die ouens geskreeu, dit kan nie so wees nie, ouens, dit is nie so nie, die Here kan nie so werk nie. Desperate times will make you desperate for God. Toe hardloop hulle behoor om. En ongelukkig, soos Elisa gesê het, toe sterf die adjudant. Maar God het deurgebreek. En ek wil volgende vir jou vra, wat se mens gaan jy wees? Wat se persoon gaan jy wees? Die een wat die stem, die profetiese stem van God wil stilmaak? Gaan jy die negatiewe ou wees wat negatief praat? Is jy een van hulle wat in omstandighede ander byt en opeet? Of gaan jy wees en sê, Here, ek gaan opstaan. I'm going to arise. My God is 'n waarmaker van sy woord. Mense, jou antwoord gaan baie keer kom deur die mees onwaarskynlike boodskapper en oorde. Niemand in daai stad het gedink die 4 malaatses gaan terugkom met die goeie tye. En soveel keer in ons eie lewens, dan het ons 'n verwagting en 'n prentjie van dis hoe God moet werk. En as God nie binne hierdie boksie, binne hierdie raamwerk gaan werk nie, dan is dit nie God nie. Hou op God beperk deur jou denke en jou gedagtes. Hy sal werk soos hy wil. Jy moet net die verwagting hê. Hy sal deurbreek. Die kerk is nie my woorde nie, dis sy woorde. Hy sal jou nie begewe. Hy sal jou nooit alleen laat.
Sal jy deur die omstandighede kan kom? Ja, want my God het gesê, jy kan. 1 Korintiërs 13 sê hy, 10 vers 13. Sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie, maar saam met die versoeking sal hy vir jou die uitkoms gee, sodat jy staande kan bly. Staan op sy woord. En kyk, wat gaan gebeur. Nou ja, dis die eerste 10. Wat is die mikpunt? Baie. In Jesus naam, dat sy opstandingslewe in jou liggaam sal opstaan. Dat sy opstandingskrag en sy opstandingslewe in elke een van ons sal opstaan. En kerk, mag ons wees soos die 4 melaatses. Op 'n plek kom, die Here seën my, sodat ek 'n seën vir die nasies sal wees. Dat weer sê, die Here seën ons, sodat ons 'n seën vir wie? Vir die nasies sal wees. Dis iets wat ons as kerk opnuut 'n openbaring oor gaan moet kry. En ek bid dat hy sal oopbreek in ons binneste. It's not about me, it's not about us. Vra dat Johan net na vore kom. Net op hy sit, sluit met jou. Vader in Jesus naam. Dankie dat U die God is wat vandag nog wonderwerke doen. U is gister, vandag en tot in alle ewigheid, het U gesê, is U dieselfde. En ek wil vanoggend bid vir elke persoon wat vanoggend hier sit, wat hoop verloor het. Elke persoon wat vanoggend hier sit en voel, ek kan nie meer aangaan nie. As jy vanoggend hier is en dit voel vir jou, jy sit op daai plek. Jy voel soos Israel, jy voel soos daai mense in Samaria wat deur die vyand beleg is. As dit vir jou voel vanoggend, jy het hoop begin verloor en jy kan nie meer aangaan. Net daar waar jy sit, wil jy net vir my jou hand opsteek. As jy sê, Here, ek roep uit vir deurbraak vanoggend. Gaan nie na vore roep nie. Steek hom net vir my hoog op. As jy vanoggend sê, Here, ek roep U aan vanoggend. Steek hom net vir my hoog op. Sê, Here, deurbraak vra ek vandag. As jy vrymoedigheid het, wil jy nie net jou voete staan, net daar waar in die sitplek. Jy nie blootstel of iets, maar ek wil jou vra, in geloof, arise, shine. Waar jy voel jy het begin hoop verloor, ek wil jou sê profeties vanoggend, in die naam van Jesus, staan op. As jy gevoel het, ek kan nie meer aangaan, in Jesus naam, staan op, arise from the prostration and depression in which circumstances have kept you. As jy vanoggend hier sit, en had gedagtes, ek sê nie, jy het beplan om dit te doen nie, maar had gedagtes in jou begin opskiet in jou kop van, hoekom moet ek nog aangaan? Staan. Christus sê hy het gekom nie om te oordeel, maar hy het gekom dat jy lewe kan hê. Is daar nog iemand te staan? Die Here praat nog met mense, moenie bly sit. Staan, en dat jy opstaan, 'n profetiese aksie sal wees. Ek wil vra, mense wat naby hulle staan, sit, gaan lê julle hande op hulle. Gaan lê net jou hande op die mense wat staan. Wees vanoggend soos die melaatses wat gegaan het en gesê het, daar is vanoggend uitkoms. Gaan staan by mense en sê, daar is 'n God wat leef. En Vader, dankie. Dankie dat U het ons so lief, dat U U seun gestuur het.
En Jesus, dankie dat U gekom het. En omdat U gekom het, is daar vir ons vanoggend lewe en is daar vanoggend oorvloed. Omdat U opgestaan het uit die dood, is daar vanoggend oorwinning en deurbraak. En ek roep vanoggend en ek vra Vader vir genade. Ten spyte van ons foute, ten spyte van waar ons dalk in geval het. Sê U woord, ek sal jou nie los nie. Ek sal jou nie begewe en U sal ons nie val. En in die naam van Jesus roep ek deurbraak. En ek bid dat die deurbraak sal begin in elke hart en in elke gees. En ek wil elke persoon wat staan vanoggend, ek wil hulle geesmens aanspreek en ek wil vir hulle sê, staan op en leef in Jesus naam. En dat U opstandingslewe, U opstandingskrag, wil dit vrystel oor hierdie mense vanoggend in Jesus naam. En ek dank U vir deurbraak en ek dank U vir oorwinning. Ek dank U vir voorsiening. In die naam van Jesus Christus. Dank U vir genesing. Dank U vir voorsiening. In Jesus naam. En wat die vyand gesteel het, eis ek 7voudig terug in Jesus naam. Stel vry nuwe blydskap, vreugde, geloof, hoop. Ek roep finansies in Jesus naam. Ek roep voorsiening in die naam van Jesus. Ek roep werksgeleenthede, kontrakte in Jesus naam. Dat die bonatuurlik skuld sal afskryf. Dankie Here. In die naam van Jesus en ek prys U. Amen. En amen. Kom ons gee vir die Here 'n klap oor prys hom in geloof. Dankie, ek wil net vir julle moed gee. En ek sal ongehoorsaam wees as ek stil bly vanoggend. My man was 8 maande sonder werk gewees. Daai tyd toe die Danel kontrakte met die lugmag nie hernu was nie, was hy een van die. En oral waar hy gegaan het, hulle gesê, jammer, van jou ouderdom, daar is nie werk nie. Maar ons het geweet, my God kan. En daar wat Laurens gesê het, gaan wees net stil by die Here. En maandagoggend is ek stil by die Here. En ek kry 'n baie bekende skrif in Filippense 4 wat sê, wees bly in die Here. Wees bly. Want jou Here is hier. Wees in alle omstandigheid dankbaarheid. En ek sê, dankie Jesus, dankie. Ek weet Skalk se werk is hier. En ek het opgestaan en na hom toe gegaan daai middag, die oggend. En ek het van sê, Skallie, alles gaan uitwerk, jy sal sien. En daai middag toe kry hy 'n oproep van mense en hy begin maandag werk. Ons God leef, hy voorsien. Amen. Prys hom. Baie dankie, ek vra vir die geduld net vir nog so rukkie. Dis 'n besondere, dink ek, geleentheid vir Monica, wat sy gaan deel, sy gaan praat. Maar dis mense wat gehoorsaam was aan die Here en gesê, Here, ons gaan ons afsonder vir amper 2 jaar. 21 maande om toegerus te word om in sy koninkryk te kan werk. Dankie Laurens. Ek wil vir almal vra om vorentoe te kom wat in die klas was om julle sertifikate te ontvang en terwyl hulle vorentoe kom. Wil ek net vir julle kom. Wil ek net vinnig met julle deel. Chris, wil ek vinnig met julle deel oor staan hier so, nie agter my staan. Wil ek vinnig met julle deel waaroor die skool gaan. En kyk vir die mense oor dat hulle sien al daai mooi gesiggies. Die skool is nie beperk aan 'n ouderdomsgroep nie. Die sleutel van hierdie skool is 'n revivalist lifestyle. Ons bid so baie vir herlewing, maar herlewing gaan slegs begin in myself wanneer ek begin met die herlewing. En die skool gaan juis daaroor om Matteus 28 te vervul, gaan en maak disippels van alle nasies. Doop hulle in die naam van Jesus Christus. Dryf demone uit. Dis vir die skool doen. Eerstes, ons het almal saam baie lekker gehuil die eerste ruk.
Maar die Here het kom heel maak daar waar ons stikkend was. Daar waar ons gebroken was. En die so eenheid, Sabi het eendag gesê, so klomp gesnaakse gesigte toe hy in die klas instap. En vandag is ons regtig 'n eenheid. Ons kan saam opstaan. Ons kan saam bedien en ek sê vir jy kan elkeen van hierdie mense vertrou met dit wat hulle met jou deel, want hulle harte is oop. Hulle is honger vir die Here. Hulle is reg om gebruik te word deur die Here, want hulle het geleer om te submit. Is dit harde werk? Dit was harde werk. En ek wil vanoggend vir elkeen van hulle eer vir dit wat hulle gedoen het, vir hulle karakter wat gevorm is en gebou is voor my oë. Ek het gesien hoe julle verander en is regtig vir my 'n voorreg om vanoggend vir julle elkeen hierdie sertifikate te gee. Want dit was vir my regtig 'n voorreg in die Here om te sien wat die Here in elkeen van ons lewens kom doen. Laat ons ek wil jy moet sommer saam kom handskud asseblief.